Krijg jy voetjie reg. Ek kan nie loop nie. So ek kan nie sak nie. Die brandweer is hier in streekies en daar leen is op hierso. Hey, hy is langs staan net. As ons kyk of ons hom teen die draad kry want hy soek 'n hoe, hy soek 'n hak. Ja. Hou maar. Hy soek 'n gat. Okay. Wat is? Hè? Ja. Is dit